Goeiemôre en hartlik welkom aan al ons luisteraars hier op Woensdagoggend 21 Julie 2021 wat saam met ons luister na die oggendoordenkings. Nou terwyl ons oggendoordenkings vanaf Maart 2020 tot nou toe nog hoofsaaklik daarop gemik is om ons mense te versterk en te bemoedig, is hierdie boodskap vanoggend 'n vermaaning tot besinning ons het eintlik reeds gister geluister terwyl Prof Theeu gepraat het oor die belangrikheid van gehoorsaamheid aan die woord van die Here. Maar as jy nie bereid is dat die woord van God jou vermaan nie, is hierdie boodskap nie vir jou bedoel nie. Maar as jy bereid is om te sê, "Spreek, Here, ek sal luister. Ek sal daaroor bid en doen wat u gees en u woord leer." Luister dan vanoggend nou keerig. Ek lees in Handelinge 18:24. 'n Sekere Jood met die naam van Apollos wat in Alexandrië gebore was, 'n welsprekende man, het in Efese aangekom en luister na hierdie woorde en hy was magtig in die skrifte. O, oh, wat sal ons daarom begeer dat daar van elkeen van ons gesê kan word: Hier is 'n man magtig in die skrifte. En luister verder in vers 25. Hy het onderrig ontvang in die weg van die Here, net soos wat u en ek oor jare heen onderrig is in die weg van die Here. En vurig van gees het hy gespreek en luister nou mooi. En die dinge van die heel aangaande die Here nou keurig vir mense geleer. Nou die woord nou keurig, hoor jy nie in die alledaagse gesprek voering nie, maar dit beteken akkuraat, suiwer, 100% korrek sonder om enige iets weg te laat of by te voeg. En dit is die slaggat wat COVID-19 vir die Kerk van die Here gestel het. Twee aspekte, soos twee kante van 'n munt. In die eerste plek predikers selfaangestelde boodskappers en mense wat populêr wil wees by die mense wat hulle volg daarom waarsku die woord van die Here ons duidelik Hoor hoe ernstig 2 Timoteus 4 vers 1 tot 4 ons aan ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskynning en sy koninkryk verkondig die woord hou aan tydig en ontydig weer lê bestraf vermaan in alle lankmoedigheid en lering waarom vers 3 want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie maar om dat hulle in hul gehoor gestreel wil wees. Met ander woorde wil hulle hoor wat hulle graag wil hoor. Vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerdelikhede en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Nou ek wil graag sê as daar ooit 'n tyd was wat hierdie skrif tot vervulling gekom het dat mense vir hulle 'n menigte leraars sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede en hulle afkeer van die waarheid en wend tot valse is dit vandag. Jy sien om tydens COVID-19 populêr te wees is om met iets kouspelagtigs voor indag te kom, iets wat die mense aan die praat kry en laat gons. Soos byvoorbeeld die dwaaling dat en een ding teen 'n virus die wegbaan of alreeds die merk van die anti-kristus is. Verder veral omdat ons as volk verontreg voel, is predikers wat opruiend praat teen die regering as ware besig om helde figure vir baie oningeligte kerkmense te word, want dit streel mense in hulle ore as hulle hoor dat iemand sogenaamd opstaan teen die bose regering want leer die woord van God aan nie dat ons meer gehoorsaam moet wees aan God as aan mense nie maar hierdie selfde predikers wat hierdie teks gebruik lig nie die hoorders daarvan in dat daardie teksvers heeltemal uit verband geruk word nie die disippels was verbied om in die naam van Jesus te preek terwyl die COVID-maatreels ingestel is om alle mense of jy 'n kerkmens is of 'n ateïs is sportmense of sosiale kuiermense te beskerm teen die besmetting van die Covid virus. Want honderdtalle mense word deur die virus besmet deur ander wat nie eers weet dat hulle het nie. En die slagpad vir die kerk is nou om met integriteit die volle raad van God te verkondig en nie af te wyk van die waarheid nie en dan die risiko te loop dat jou mense nie, nie jou sal luister nie want die volle raad van God is nie wat hulle wil hoor in die kowettyd nie en die predikers wat openlik die landswette wil oortree terwyl hulle die naam van die Here daarvoor gebruik sal moet rekenskap gee oor hulle integriteit met ander woorde wat was hulle motief Terwyl hulle wel menende mense weglok van die waarheid van God se woord en aste ware die Christelike kerk nou wil verdeel en teen mekaar opmaak. Naamlik dat al gebruik jy ook die naam van die Here of sekere teksverse terwyl jy praat, as jy nie nou keurig die volle raad van God verkondig nie, moet jy daaroor rekenskap gee. Liewe gemeente, hoe liefdeloos kan mense word? terwyl ons sien hoe mense om ons, wat ons ken en vir wie ons lief is, een na die ander wegval voor die aanslag van COVID-19. Dan ten alle koste druk dat kerke en alle byeenkomste oopgegooi moet word. Terwyl selfs gemeentes wat loop en spog dat hulle nog niemand aan die dood afgestaan het as gevolg van COVID nie. Met ander woorde dat hulle hulle self aanmatig, dat hulle geloof sterker is as die van ander gemeentes en daarom die Here hulle bewaar. En onder wat rekord hou van hoeveel mense in sekere gemeentes wel aan COVID-19 sterf. Dit is nie alleenlik liefdeloos nie, maar bloot swak maniere en geestelike hoogmoed terwyl jy dink dat jou geloof sal COVID van jou weghou. Dit is bloot dwaasheid en die woord van die Here is skerp en duidelik oor 'n mens wat so dink. In Spreuke 27:22 Al stamp jy die sot in 'n stampblok tussen graankorrels met 'n stamper, sy sotheid sal nie van hom weik nie. Lekker tot die konklusie gekom dat diegene wat verlei is Deur die Bybel, die volle raad van God te verruil en eerder te glo wat vreemdelinge op sosiale media verkondig, nie van hulle standpunt sal afwyk nie. Hierdie oordenking is dus eintlik 'n oproep tot elke ware kind van God om by die woord van die Here te bly. En dit bring ons by die tweede slag wat COVID-19 vir die kerke stel het profesie 5 vers 14 sê sodat ons nie meer kinders sou wees wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering deur die bedreery van die mense deur sleut om lustigheid tot dwaling te bring nee maar terwyl ons in liefde Die waarheid, watter waarheid? Die waarheid van God se woord betrag. In alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Noudat 1001 predikers skielike geleentheid gekry het om tot 'n wye gehoor te spreek. Luister mense na elke boodskap wat kom, maak nie saak wie dit bring nie. Ek wil amper nie meer simpatie met iemand wat voel hy is so demekaar deur alles wat almal te sê het nie. Waarom bly jy nie by die gesonde leer van die woord nie? Waar het die Here jou ingevoeg? Jesus sê tydelik in Johannes, my skape sal nie na die stem van vreemdes luister nie. Waarom luister mense dan na die stem van 'n menigte predikers? wat nie oor hulle aangestel is deur die Here nie. Hier is die waarheid. Jesus het vir Petrus gewaarsku in Lukas 22 vers 31. Simon Simon kyk, die Satan het vurig begeer om julle soos Korinthe te sif. Gaan jy in hierdie slaggate trap om populêre predikers te volg om na vreemde stemme te luister? Ek maak vanoggend hierdie stelling. Die ware kerk van die Here is besig om sterker en sterker te word. En as pastoor van die AGS van Suid-Afrika en by Nameerlewing Sentrum Gemeente neem ek standpunt in teen enige prediker al preek hy vir duisende wat verkondig dat ons die wette van die land moet breek behalwe as ons ooit op die plek kom waar alle ander gelowe toegelaat word, maar die Christelike kerk nie, dan sal ek bereid wees om in die tronk te sit, want ek sal nooit ophou om in die naam van Jesus die volle raad van God te verkondig nie. Ek het gistermiddag 'n lang gesprek gehad met pastoor Ari Oudendal, 'n seun van ons gemeente, nou pastoor in Witwatersrand AGs gemeente. Hy was vir 9 dae met koue in die intensiewe sorgeenheid en hy was besig om te sterf. Die dokters beskou sy oorlewing as 'n wonderwerk. Hy het met sy eie oë gesien hoe dat hulle mense laansom oor kantom aan alle kante tale en talle uitgestoot het met lakens oor die liggaam getrek. En ek wil vanoggend elke kind van die Here oproep. Hou op om na die vreespraatjies van onkundiges te luister. Doen wat jy menslik kan en wat die verantwoordelike ding is om te doen. Die kerk is in sy breed moedig ons mense aan om sosiale afstand te handhaw, om maskers te dra en om jouself te laat in en teen die virus. En terwyl die kerk duidelik is dat elkeen vir homself moet besluit en ek jou besluit respekteer, vra ek dat jy ook my besluit sal respekteer. Ek en my vroutjie gaan ons gesonde verstand gebruik en so gou as moontlik onsself laat inënt net soos ons as kinders ingeënt is teen masels en waterpokkies en pompootjies ek doen dit omdat ek heel voor in die ry staan van hulle wat nie kan wag nie en wat begeer dat die kerk weer oop moet wees en dat ons die auditorium weer kan uitpak in veilige omstandighede en ek gaan nie so selfsugtig wees om 'n gevaar vir ander mense te wees nie en die Covid virus net langer en langer uit te rek nie en die tydperk wat ons nog sonder kerkbywoning mag wees verder uit te rek nie mag elke Pinkstergees vervulde kind van God in hierdie tyd die Here met gees en met verstand dien kom ons neem besluite wat sal bydra dat COVID-19 nie die kerk vir nog maande lank gesluit sal hou nie. Mag die Here ons help dat daar van ons gesê sal kan word. Hierdie gemeente se lidmate is mense wat magtig is in die skrifte en wat nou keurig spreek aangaande die dinge van die Here. in Jesus' name. Amen.